Kom in, kom allemaal, kom en klim in die nieuwe kleed. Het jy dalk van die bruiloftsfees vergeet? Kom in, kom allemaal, kom en klim in die nieuwe kleed. Bring eer en lof en majesteit op die koningse decreet. Kom in, kom allemaal, kom en klim in die nieuwe kleed. Ach nee, wie is die koning? Ons hoef van hom niks weet. Kom in, kom allemaal, kom, kom en klim in die nieuwe kleed. Dis reg, wie laaste is, sal van nou af eerste wees. Kom in, kom allemaal, kom en klim in die nieuwe kleed. Maar moenie jou ou klere aan vergeet nie, want dit ruik erg, erg na jou sweet. Kom in, kom allemaal, kom en klim in die nieuwe kleed. Christus nooi jou om van jou laste te vergeet. Kom in, kom allemaal, kom en klim in die nieuwe kleed. Yeah.
ons in Hosanna, Hosanna in die hoogste. Ons in Hosanna, want die koning het gekom, hy is hier vir ons. Ons in Hosanna, want God het ingetree. Ons in Hosanna, het sy lewe kom gee, en hy is hier. Vir ons die koning is hier, die koning is hier. Here Jesus, die koning van my lewe, die koning is hier. Here Jesus, yes, die koning van my hart. Sing halleluja, want God is op die troon. Sing halleluja, want die dood het verloor by die kruis. Van die lucht ik kom, zing halleluja, daar is lewe dier hom en uitgekom, vir jou en my, die koning is hier, die koning is hier, Here. Die koning is hier, die koning is hier, Here Jesus, Jesus, die koning van my lewe. Van mijn leven, van mijn leven.
goeie dag, lieve kijker. Genade voor jou en vrede voor jou en jou huis, in die naam van God ons Vader en die Heere Jesus Christus. Ons is bezig met de opwindende reeks hier in November nou, waarin ons kyk na een paar uitgesoekte gelykenisse wat die Heere Jesus vertel het toe hy op aarde was. Nou, ons moet onthou dat Jesus het gelykenisse vertel om ewigheidsbeginsels, ewige koninkryksbeginsels te verduidelik aan die hand van allerhande dagelikse gebeurtenisse wat ek en jy so erken. En dit beteken dat het werkelijk nie so moeilik is om die dinge van die Here te begryp nie, maar dat het toch wel een bietjie diep dink van my en van jou vat. Hierdie gelykenisse, wanneer ons het begryp, wanneer ons het verstaan, kan maak dat ons die koninkryk van die Here soveel meer verstaan en dan verander ons hele lewens uitkyk. Vandag gaan ons die gelykenis van die bruiloftsfees van nader bekyk. Hierdie gelykenis is opgeteken in Matteus 22 en ook in Lukas 14, maar ons gaan bietjie meestal uit Matteus 22 lees. Kom ons laat toe dat die Here ons help verstaan sodat hy ons lewe kan verander. En kom ons lees saam van Matteus 22 vers 1 af. Jesus het weer met hulle deur gelykenisse gepraat en gesê, die koninkryk van die hemele is soos 'n koning wat 'n bruiloftsfees vir sy seun voorberei. Nou die wonderlike waarheid van hierdie gelykenis is dat het in een menselijke beeld van een huweliksfees vir ons verduidelik hoe die koninkryk van die hemele is. Ons kan dit in soveel woorde verstaan. Dit is een fees in die koninkryk van die hemele. Maar in Openbaring 19 vers 9 leer ons ook dat die ewigheid wat ons saam met die Here gaan spandeer, gaan begin met wat die Bybel noem die bruiloftsfees van die lam. Daardie dag wat ons vir altyd met die Here in siel, gees en in liggaam herenig gaan word. Dit is daardie dag wat ons vir altyd tot sien sê vir die vloek van die sonde. Dit is daardie dag wat ons, die kerk van die Here, wat ons ook in die Bybel leer ken as die bruid van Christus, gaan intrek in ons nuwe huis, wat deur ons goddelike bruidegom, die Here Jesus Christus, voorberei word. Sien jy nog uit na jou hemelhuis? Sien jy nog uit na die dag wat jy saam met Jesus is? Ek doen. Kom ons lees bietjie verder daar vanaf vers 3. En die koning het sy slawe gestuur om die genooides na die bruiloftsfees te roep, maar hulle wou nie kom nie. Nog een keer het hy ander slawe gestuur met die opdrag, sê vir die genooides, kyk, ek het my feestmaal gereed gemaak. My beeste en die vetgemaakte feesgeslag, alles is gereed, kom na die bruiloftsfees. Maar hulle het hulle nie daaraan gesteer nie en weggegaan, die een na sy stuk grond toe, die ander een na sy besigheid toe. Die rest van hulle het sy slawe gegryp, hulle sleg behandel en doodgemaak. Nou wie van julle het alle uitnodiging na 'n troue toe ontvang? En dan is die troue eers omtrent 6 maande later. Dus moes deze daar die mode om lang voor die tyd een save date uit te stuur. En dan na nog so rukkie kom die ware uitnodiging aan. Nou hier verwys Jesus na die genooide gaste. Die gaste wie uitgesoek was vanuit die hele area van die koningse heerskappy. Hierdie genooide gaste verwys na die volk Israel. Duisende jare gelede het die volk Israel genade van die Here af ontvang en het hy sy woord en sy beloftes aan hulle openbaar deur middel van die wet en die profete. Daarin het hy hulle beloof dat daar 'n verlosser kom vir die ganse mensdom, een wat 'n verhouding tussen God en mens sal herstel in die plek van 'n verpligting tussen God en mens. Oor al die jare heen het die Here die volk van Israel genooi om nader te kom aan hom. Nadat hy alles reggemaak het en alles gereed is vir hulle om hom te ontmoet, stuur hy deur sy seun Jesus en deur die paar getroue disippels vir hulle 'n herinnering, die koninkryk van die hemele het naby gekom. Die dag is nou hier. Dis soos daai countdown timers wat almal op sosiale media sit. Van hoeveel dae en uur is dit totdat hulle troue aanbreek. Dit was dag 1, dag 0. Toe Jesus op aarde was, het al die tekens wat hy gedoen het, heen gewys,
naar die waarheid dat hij die beloofde verlosser van die mensdom is. En als daar mensen was wat dit juist moest zien, was dit die godsdienstige Joden. Hulle het moest die schriften en die profetieën geken, maar toch verwerp hulle vir Jesus. Hier, op die dag waar die Here self voor hulle verskyn, wil hulle niks van hom af weet nie. Maar hierdie keuse het met 'n baie duur prys gekom, want hoor wat sê vers 7. Vers 7 sê, die koning het kwaad geword. Hy het sy soldate gestuur, daardie moordenaars om die lewe gebring, en hulle stad afgebrand. Nou kort na Jesus se hemelvaart, in die jaar 70 na Christus, het die Romeinse generaal Titus die stad Jerusalem en die tempel ingeval en vernietig, en sedertdien, tot en met die jaar 1948, was die Joodse volk in ballingskap onder die nasies. En het is belangrijk om te zien, in die gelijkenis is hierdie soldaten deur die koning gestuur. Die koning het sy weermag losgelaat op sy landse burgerlikes, op die mense wat hom beledig het. Geliefde, dis nie net Christene of in die tyd Jode wat onder die hand van die Here funksioneer nie. Soms gebruik die Here wêreldheersers en koninkryke om sy wil uit te voer. Maar kom ons bring hierdie nog meer huis toe. Miskien het jy in die kerk groot geword, of jy het groot geword onder die invloed van Gods manne en Gods vroue wat jou aan Jesus bekend gestel het en meer van hom geleer het. Het jy al sy uitnodiging aangeneem om na die feestmaal te kom? Partykeer is het vir my so hartseer om te hoor van mense wat in sulke huise groot geword het, om dan te verneem, ek kom nie kerk toe nie, want die kerk het my seer gemaak. Die kerk het my beledig. Hulle dra 'n wrok in hulle harte teen die kerk. Nou kyk, ek het begrip vir sulke mense. Maar liewe kyker, een spesifieke mens of selfs een spesifieke groep mense is nie alleen die kerk van die Here nie. Die ware kerk van Christus bestaan uit meer as iemand wat jou beledig het. Die ware kerk van Christus bestaan uit meer as iemand wat jou nie gegroet het nie. Die ware kerk van Christus bestaan uit mense wat vanuit 'n gesamentlike liefde vir die Here Jesus Christus hulle lewens inrig om saam hom te vereer en hom te verheerlik in hulle lewens. En omdat die kerk van Jesus opgemaak word deur mense soos ek en mense soos jy en nie 'n klomp perfekte engele nie, gaan daar nou en dan rede wees om aanstoot te neem of om karaktermoord te pleeg of om 'n wrok op te neem of om alle hoop in die kerk te verloor. Maar weet jy, ek glo dat die kerk van Jesus is vandag nog steeds die antwoord op die wêreldse probleme. Ons moet nie wrokke opneem nie. Hoor wat sê Romeine 12 vers 17. Moet niemand kwaad met kwaad vergeld nie, maar rig julle gedagtes op dit wat vir alle mense goed is. In elk geval lyk dit asof die Here Jesus hierso sê dat ons gaan betaal vir ons gesindheid teenoor sy boodskappers wat ons uitnooi na die feestmaal toe. Ons gaan die loon moet betaal vir hoe ons optree teenoor die mense wat ons nader nooi na hom toe. Is hulle perfek in alles wat hulle doen? Nee. Maar ons moenie in die boodskappers vaskyk nie. Ons moenie eers in mekaar vaskyk nie. Ons moet vaskyk in die voorreg om 'n uitnodiging te kry na hierdie bruilofsfees toe. Ons moet vaskyk nie in die boodskapper nie, maar in die boodskap. Kom na my toe, sê Jesus. Ons moet vaskyk in die voorreg wat ons het om Jesus te kan ken, saam met hulle wat ons nader nooi na hom toe. Kom ons lees verder vanaf vers 8. Toe sê die koning vir sy slawe, die bruilofsfees is gereed, maar die genooides was dit nie waardig nie. Gaan dan uit na die kruispaaie en nooi soveel mense na die bruilofsfees as wat julle ook al kan vind. Hoe wonderlik om te weet dat hierdie kosbare bruilof is nie beperk tot net 'n paar mense nie, maar die koning van die heelal wil hê dat soveel mense as wat kan kom, moet daar wees. Ek is vandag so dankbaar vir die uitnodiging wat iemand aan my kom rig het op 'n kruispad, dat ek kan kom na die bruilofsfees en dat ek Jesus kan leer ken. O, want hoe leeg sou my lewe nie gewees het sonder daardie uitnodiging nie. Hoe nutteloos en hoe waansinnig my bestaan, want sonder die uitnodiging na die bruilofsfees is dit waar ek sou bly, by 'n kruispad. By 'n plek van
onsekerheid, stilstaande, geen vooruitsig nie. Maar wanneer ek en jy die uitnodiging ontvang na die bruiloftsfeest, weg is besluiteloosheid. Skielik het ons 'n heerlike vooruitsig, 'n feestviering, saam met die koning van die heelal, halleluja. Vers 10 gaan verder en sê, daardie slawe het toe uitgegaan na die paaie en allemaal by mekaar gemaak wat hulle teëgekom het. Slegtes en goeies. En die bruilofsaal het vol gaste geword. Het jy geweet, die uitnodiging na die bruilofsfeest saam met die koning, is nie net vir hoofseuns, Victrix Ledorum en Doeks leerlinge nie. Dis nie net vir die creme de la creme van die samelewing nie. Nee, dis vir slegtes en goeies. Of jy nou iemand is wat gewoond is aan die mooi en die goed in die lewe, en of jy nou eindelijk maar 'n rowwe diamant is, daar is 'n plek vir jou, by die bruilofsfeest van Jesus. Die belangrikste is dat die saal vol sal word. En dis hier waar ek en jy 'n verskriklike belangrike rol speel. In Romeine 1 vers 1 noem Paulus homself 'n slaaf van Jesus Christus. In Titus 1 vers 1 noem hy homself 'n slaaf van God. Geliefde, as ons die koning ken, as ek en jy die koning ken, is ons eintlik sy slawe. Ons moet sy bevele gehoorsaam. Ons moet sy wil laat gebeur op aarde. Ek en jy. In hierdie gelykenis het die koning nie self die genooides gaan herinner aan die bruilof nie. Die koning het nie self die mense op die kruispaaie gaan haal nie. Sy slawe het. Ek en jy. Ons rol is om almal wat ons kan na die bruilof toe te nooi. Dis ons werk. Dis ons opdrag volgens Matteus 28 vers 19. Dis ons werk. By my werk het hulle 'n performance rating stelsel wat bepaal hoe goed ek my werk in 'n sekere tydperk gedoen het. Jy is seker bekend met so iets. Nou, ek wonder as die koning ons sou evalueer op so 'n stelsel. Waar sou ek en jy val? Sou ons verwagtinge oortref? Sou ons verwagtinge net behaal? Of sou ons onderpresteer het? Here, help ons om te oorpresteer in hierdie verband. Laastens, lees ons vanaf vers 11. Toe die koning ingaan om die gaste te sien, sien hy daar 'n man sonder 'n bruilofskleed aan. En hy vra hom, vriend, hoe het jy hier ingekom sonder 'n bruilofskleed? En die man was sprakeloos. Toe sê die koning vir die dienaars, bind sy voete en hande vas en gooi hom uit in die duisternis daar buite. Daar sal 'n geween en 'n geknars van tande wees. Jesus praat van by die bruilofsfees, nê? As die mense uitgejaag word. Vers 14 sê, baie is immers geroep, maar min is uitgekies. Nou volgens dieselfde gelykenis wat in Lukas 14 opgeteken is, staan daar dat die armes, die krepeles, die blindes en die verlamdes genooi moet word. So dis soos die mense wat deur die samelewing verstoot is. En jy weet mos nou, as ons mense sien op die straat wat deur die samelewing verstoot is, hulle klere is nie altyd skoon nie. Hulle klere is baie keer vuil. Hulle klere is nie mooi nie. Maar vir die bruilof gee die koning vir hierdie verstotenis 'n nuwe kleed. 'n Nuwe stel klere om die bruilof mee te vier. In Openbaring 19 vers 8 staan daar, die nuwe kleed wat ons ontvang is die regverdige dade van die heiliges. In Romeine 13 vers 14 skryf Paulus en hy sê, ons moet onsself beklee met die Here Jesus Christus en sy regverdigheid. So ek en jy en almal wat na hierdie bruilofsfees wil gaan, moet sorg dat ons nie net opdaag nie, maar dat ons ook in die regte klere opdaag, naamlik die regverdigheid van Jesus Christus. Nou dit is wat die nuwe klere is, maar wat, hoe lyk die ou klere? Jesaja 64 vers 6 sê, ons eie geregtigheid is soos 'n vuil, besoedelde kleed. 'n Stel vuil klere. Geliefde, het jy al ooit probeer om self reg te lewe? Dit werk net nie.
dit werk niet nie. Glad nie. Maar as ek en jy onsself focus op Jesus Christus, om hom te verhoog, om hom te leer ken, om hom tevrede te stel, dan beklee ons onsself met hom en met sy gerechtigheid. Dit wat ek en jy dink is goed vanuit onsself, is nie noodwendig vir God goed nie, nee. Maar Jesus is die goedheid van God openbaar gemaak aan die mensdom. En daarom, soos wat ons groei in ons verhouding met hom, hoe meer en meer beklee ons onsself met hom en sy gerechtigheid, hoe meer en meer word ek en jy getransformeer, geconformeer tot sy voorbeeld. Kan jy dink, watter belediging dit vir die koning moet wees, as ons uitgenooi word na hierdie bruilof? Ons word 'n nuwe stel klere aangebied en ons wys dit van die hand. Ons word uitgenooi na die bruilof, ons word die geregtigheid van Jesus aangebied, maar ons verwerp dit ten gunste van ons eie manier van dinge doen. Ons eie geregtigheid. Ons eie probeer. Geliefde, Jesus Christus is ons geregtigheid. Ons moet onsself beklee met hom, sodat ons voor God kan gesien word as geregtiges. Ons kan net hierdie bruilofskleed aantrek, as ons Jesus Christus as persoon aanhoudend leer ken, en in ware persoonlike verhouding met hom leef. Nie met die idee van God nie, nie met Bybelse beginsels nie, maar met Jesus Christus. Ons moet 'n verhouding met Jesus Christus hê. Hy is die ware God. Hy is lewend. Die graf is leeg. Hy bestaan en hy heers tot in alle ewigheid. Geloofd sy die naam van die Here. Want as ons nie Jesus leer ken nie, hoor wat sê Matteus 7 vanaf vers 21, die Here aan die woord self sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar net diegene wat die wil doen van my Vader in die hemele. Baie sal op daai dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in die naam geprofeteer en in die naam demone uitgedryf en in die naam baie kragtige dade verrig nie? Maar Jesus sê, dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, gaan weg, julle wat wetteloosheid bedryf. Geliefde, as ons in die bruilofsfees wil deelneem, kan ons nie net reageer op 'n uitnodiging nie. Ons kan nie net opdaag by die fees nie. Ons kan nie net as die koning se slawe selfs mense gaan dwing om bruilof toe te kom nie. Ek en jy moet onsself beklee met Jesus Christus en sy geregtigheid. Dis elke dag 'n besluit van my en van jou af om te sê, Here, vandag, elke oomblik, elke moment, wil ek die heerlikheid van Christus Jesus laat skyn deur my lewe. Vandag behoort ek aan U. Vandag is U my lewe. As ons dit nie doen nie, loop ons die gevaar om eendag wanneer hierdie bruilofsfees in werklikheid aanbreek, nie net na buite toe eskort te word nie, maar op aandrang van die koning uitgegooi te word uit die saal uit, in die duisternis in. Dink nie daaraan. Hy het gevra vir die man sonder die bruilofskleed, hoe het jy ingekom sonder 'n bruilofskleed? Hoe kon jy inkom en dit nie bedoel het nie? Want as jy dit bedoel, as jy bedoel om Jesus te volg, sal jy jouself beklee met hom. Hoe het jy ingekom? En ons gaan niks kan sê nie. Ons gaan soos daai man sprakeloos wees. Die uitnodiging na die bruilofsfees is oop vir almal. Maar ons moet onsself beklee met die nuwe kleed, die geregtigheid van Jesus Christus, as ek en jy wil deelneem aan daai fees. So waar is jy vandag? Het jy al die uitnodiging gekry? Want Jesus roep jou. Het jy al reageer? Want Jesus wag vir jou. Het jy al jou nuwe bruilofskleed aangetrek? Want Jesus staan gereed en wag om dit vir jou aan te trek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader,
Dankie Here vir die voorreg van 'n uitnodiging na die bruilofsfees toe. Dankie Here dat ons kan kom en ons kan alles agterlos. Al die verwerping in die wêreld, Here, al die verstootlikheid in die wêreld kan ons agterlos en ons kan net kom na die bruilofsfees soos ons is, want Here, U maak ons nuut. U gee vir ons 'n nuwe kleed. O Here, help ons dat ons onsself sal bekleë met die geregtigheid van Jesus Christus. Help ons Here dat ons waardig sal wees om aan te bly by daai fees, want vreeslik is dit om te val in die hande van 'n lewende God. Vreeslik sal dit wees, Here, as ons na buite gewerp moet word. Ons eer U, Here, dat U nog steeds reg staan en sê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. Ons is lief vir U, Koning Jesus. In Jesus naam, amen en amen. Geliefde, mag die Here jou seën en mag die Here jou behoed. Tot ons mekaar weer sien. Amen.